Multitaak is vlaktaak. 2 Korintiërs 10 verse 5 en 6 sê: Ook neem ons elke gedagte gevange tot gehoorsaamheid aan Christus en staan gereed om elke ongehoorsaamheid te straf tot wanneer julle volledig gehoorsaam sal wees. Ons moet die gejaag en geraas van die wêreld ontsnap vir ons sieleheil en ons verhouding met God. Ons moet leer om die vloed van inligting en take wat ons moet hanteer te bestuur. Mense multitaak vandag, bietjie dit, bietjie dat, soos nuwe dinge opduik, maar dis 'n swak benadering. Dit verlaag ons spoed en ons kwaliteit. Oorweeg eerder die volgende. Vra jouself, is hierdie nuwe saak dringend? Indien nie, laat dit wag. Of vra, is dit waaraan ek tans werk belangrik? Indien nie, stop dit. Parkeer dit wat opduik op 'n lysie sodat dit jou nie pla nie. Sommige sê ons moet wel dit doen wat ons in 'n minuut of twee kan afhandel. Doen jou werk eerder doelgerig, een taak na die ander. Trek dan 'n streep, staan op en gaan doen beter dinge. Dis God se wil. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, my werk moet my nie gespanne en siek maak nie. Dit moet my bevredig en vervul. Help my om doelgerig en effektief te werk en dan op te staan en te gaan leef. Amen. Die Here seën jou.